As jy winkel toe gaan vir brood en melk en die mall besluit hulle gaan stalletjies buitekant opslaan, veral 'n plantstalletjie, dan weet jy hier kom probleme. Kom ons kyk wat het hierdie plant addict vandag gekoop. Een is 'n arbeiplantjie. Want hoekom arbeie koop as jy dit self kan kweek? So dis nie 'n plant nie, dis 'n belegging. Ja, het ons hier die Black Beauty. Die is 'n swart russie plant. Lyk nie gevaarlik nie, maar glo my sy is. Die Black Beauty is beslis nie vir enige iemand bedoel nie en glad nie vir kinders nie. Baie min mense het al hierdie in hulle lewe gesien. Lank terug het ek self nie geweet wat dit is nie. So as jy weet wat hierdie is, stuur 'n boodskap.